Dit is baie interessant om daarop te let dat daar verskillende name vir die Heilige Gees gegee word. Byvoorbeeld die Griekse woord parakletos wat in Afrikaans oorgesit word as parakleet, wat eintlik beteken om geroep te wees, soos die Heilige Gees geroep is en het dit met 'n taak, hy is geroep om ons by te staan. Dit is wat die woord parakleet werklik beteken. Dit dui op daardie vermoë om hulp te kan gee, om die aanpasbaarheid te hê om hulp te verleen. Nou, in geregshowe is dit gebruik om in verdediging of die aanklag van iemand 'n prokureur, 'n advokaat se rol aan te dui. In die breedste sin beteken parakleet 'n helper, 'n trooster. In 1 Johannes 2 vers 1 sien ons het Jesus die regverdige is ons voorspraak by die Vader, ons parakleet by die Vader. In Johannes 14 vers 16 sien ek dat Jesus sê, hy sal julle ander voorspraak stuur. Kan jy sien die gedagte van 'n prokureur of advokaat? Hy sal vir julle ander advokaat of dan voorspraak stuur om vir ewig by julle te wees, naamlik die Gees van die waarheid. En in Johannes 14 vers 26, ook in hoofstuk 15 vers 26 en in hoofstuk 16 vers 7 in die 53 vertaling noem Jesus die Heilige Gees die trooster. Nou die woord trooster stem eintlik ooreen met die naam Menahem wat deur die Hebreërs aan die Messias gegee is. So dit is alles die manier deur God bepaal om ons aan te dui wat die rol, die wonder van die Heilige Gees is. Hy wat vir ons bystaan, hy wat ons troos, hy wat vir ons intree. Dit is die Heilige Gees. Loop mooi.